Welkom by vanaand se Pinkstergeleentheid. Ons het die afgelope 2 dae gehoor dat die Heilige Gees gewone mense in staat stel om buitengewone dinge te doen. Een die eerste daarvan is om geloof in ons harte te bewerkstellig wat uitsonderlik is, omdat die heersende kultuur een van vertroue in jouself is om 'n ander persoon aan te hang of om bloot apaties teenoor geloof of godsdienst te wees, met ander woorde niks te glo nie. In aansluiting daarby is ons gister herinner dat die Heilige Gees ons ook gewillig maak om God se wil vir ons lewe te soek en daaraan gehoorsaam te wees. Te midde van baie ander stemme en invloede op ons keuses en ons gedrag. Hierdie werk van die Heilige Gees is iets wat van buite na binne vloei wanneer die Heilige Gees in ons harte kom woon. Vandag en môre kyk ons dan in hier besonder na hoe die Gees ons weer van binne na buite verander en ons in staat stel om buitengewoon te leef. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie geleentheid waar ons by U kan kom stilraak. Here, dit is so reg wanneer ons stil raak dat ons u stem hoor. Here, want u is dikwels nie in die wind wat sterk waai of in die vuur of in die aardbewing nie. Here, maar u fluister vir ons. U wil vir ons lewe. U wil hê dat ons ingestel sal wees, Here. Godom fluister u dikwels. Here lei ons vanaand sodat ons ook sal hoor, inneem en dit ook verwerk wat u vir ons sê en dat ons dit in ons lewens ook sal kan toepas. Dankie Here vir u genade. Amen. Wat dink jy het die grootste uitwerking op hoe jy optree of reageer in situasies? Jou omstandighede jou gene of jou gesindheid party sou dalk omstandighede kies. Jy is dalk nie gelukkig in jou huwelik nie en daarom voel jy dat jy sukkel om ander liefde te he. hê. Jy het dalk nie baie geld nie en daarom voel jy dat jy nie goedhartigheid kan bewys teenoor ander nie. Jy is dalk al bejaard of siek. En daarom voel jy neerslagtig of tree jy ongeduldig op. Anders sou dalk weer menne hulle optrede is hoofsaaklik toe te skryf aan hul gene. Dis nou maar net hoe ek is en ek kan dit nie help nie. In werklikheid het jou optrede dikwels meer te doen met jou gesindheid as met jou omstandighede of jou gene. En dis eintlik goeie nuus. Hoekom? want anders as jou omstandighede en jou gene waaraan jy min of niks kan doen nie kan jy iets aan jou gesindheid doen. Daar is gesê dat die manier waarop 'n persoon na 'n roosbos kyk bepaal of hy 'n optimus of 'n pessimus is. Dit sê vir ons iets van iemand se gesindheid. Die pessimus is hartseer dat roosbosse dorings het. Die optimus is weer bly en verheug dat doringbosse rose het. Ons houding, perspektief, ons gesindheid is uiters belangrik. Ja, hoe jy voel en hoe jy dink oor iets bepaal tot 'n groot mate hoe jy gaan optree of reageer. En God weet hoe kragtig ons emosies en ons denke wat ons gesindheid uitmaak is. En daarom wil die Heilige Gees ook daarvan besit neem wanneer hy in ons kom woon. Die Heilige Gees wil as dit ware die engine wees wat ons gedrag motiveer deur aan ons 'n buitengewone gesindheid te gee wat liefhet ten spyte van konflik en veroordeling. Wat vrede openbaar te midde van finansiële druk of bekommernisse. Wat geduldig is sels al leef ons in 'n kitskultuur waar alles oombliklik gedoen moet word. Jesus stuur die Heilige Gees omdat hy wil hê dat ons meer soos hy moet word, dat ons sy waardes, sy karakter, sy gesindheid ook moet aanneem. Ons is bedoel om nuut gemaak te word. Ons gees en gedagtes moet vernuwe word en ons moet so lewe as mense wat na die beeld van God geskep is en meer en meer na die beeld van Jesus verander word, sê Efesiërs 4 vers 23 tot 24 vir ons. In Galasiërs 5 vers 16 tot 25 lees ons iets van hoe Jesus gesindheid lyk. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. En daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Wat ek bedoel is dit, laat julle lewe deur die gees van God beheers word, dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Maar as julle julle deur die gees laat lei, staan julle nie onder die wet nie. En dan neem dit vir ons wat die praktyke van die sondige natuur is. Waarteenoor ons gewaarsku word. Maar die vrug van die Gees is dan liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees ook dan nou ons gedrag people. 'n Boom dra nie vrugte omdat dit lus voel om dit te doen al dan nie. Dit dra vrugte omdat dit die karakter van daardie boom is. Dit kan nie anders nie. Ons behoort so sensitief vir en ondergeskik aan die Heilige Gees te wees dat ons nie anders kan as om lief te hê, vreugdevol te lewe. Dinge wat ware vreugde gee na te streef. Vrede te hê oor omstandighede omdat God in beheer is. Vriendelik op te tree, goedhartig te wees, getrou te wees, nederigheid te betoon en selfbeheersing te beoefen. Ons gesindheid is baie belangrik in ons eie Christelike lewenswandel, maar dit beïnvloed nie net ons eie uitkyk of of ons optree nie. Dit beïnvloed ook ons gesinne, ons kollegas, ons vriende, ons bure, ons medekerkgangers en ook ander verlonenis wat nog nie hier is ontmoet het nie. As ons uitkyk en ons perspektief, ons gesindheid is pessimisties en somber is, dan wil mense eenvoudig nie rondom ons wees of van ons hoor nie. Maar As ons 'n opregte optimisme en 'n vreugdevolle gees aan die dag lê, soos Jesus sou, dan sal mense ook aangetrokke wees tot ons getuienis. Amen. Kom ons bid saam. Heilige Gees van God, gee ons geloof. Heilige Gees van Christus, gee ons hoop. Drie enige God Gee ons liefde. Gee ons 'n nuwe gesindheid. Bring herlewing in ons gesinne, in ons werkplekke, in ons land. Here, begin by my. Amen.